Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings uit Sherwood gemeente uit. Ons gaan voort met ons reeks uit Hebreërs 13 uit. Ons is by Hebreërs 13 vers 6. Daarom kan ons met vertroue sê: Die Here is my helper. Ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Nou vriende, dis 'n aanhaling uit Psalm 118 vers 6. En kom ons lees dit weer. Daarom kan ek met vertroue sê, die Here is my helper. Ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Vriende, ons wil het so graag sê. Ons wil so graag sê, dit is waar van ons. Dat ons dit met vertroue sê. Die Here is my helper, ek ken geen vrees nie. Maar ek dink, baie keer ken ons die vrees. Baie keer is ons bang. Baie keer is ons regtig bang vir wat kan mense aan ons doen. Baie keer is ons uitgelewer aan mense. En dan dink ek wil hierdie teks juist kom as 'n stuk bemoediging. As 'n stuk moed in praat. Wat sê die Here is my helper. Ja, ek is bang. Ek is angsbevange. Ek lewe in vrees oor wat mense my aandoen. Maar die Here is my helper. En ek wil desperaat hieraan vashou. Geliefde, mag ek en jy hieraan vashou. Dat die Here is my helper. Dis al wat ek het. Kom ons bid ook hierdie gebed saam. Ewige God, wat die Vader van alle lewe is, ek weet nie van wat vandag oor my pad sal kom nie, maar wat die dag ook al mag inhou, wees asseblief my gids om die weg te wys, om my te beskerm, te troos en te versterk. As ek vandag versoek word, gee my dan die genade om te doen wat reg is en om te weet wat reg is. As ek 'n belangrike besluit moet neem, gee my die wysheid om die opsie te kies wat die beste sal wees in u oë. En wat, as dit kan wees, almal sal bevoordeel. As dit vandag moeilik gaan wees, om met my woorde of gedrag vir u te getuig. Help my om sonder skroom te sê of te wys aan wie ek behoort. As dit met my sal goed gaan, hou my nederig en verhoed dat ek sal dink dat ek sonder u kan klaarkom. En as hartseer, teleurstelling, mislukking of verlies vandag op my wag, help my om nie sommer tou op te gooi nie en nooit te wanhoop nie. Want U is my hoop, o God, U wat die lig vir die wêreld is. Wees met my, of daar vir my lig sal wees of skadu. Lewe in my, so die wêreld kan sien. Ek is een van die mense van die lig. Laat my vandag so leef dat wanneer ek aan die einde van die dag kom, ek nie hoef skaam te wees oor werk wat half gedoen is nie. Of voornemens wat ek gehad het, maar nooit uitgevoer het nie. Of beloftes wat ek gemaak het en nooit nagekom het nie. O Here, maak my 'n lig. Ek vra dit in U naam, Here Jesus Christus. Amen. Vriende, dis vandag 'n spesiale dag vir 'n paar gemeentelede. Ons wil eers baie geluk sê
aan Dion en Elmer en Enkeling. Dis hulle 39ste huweliksherdenking. Baie geluk julle. En dan vir Johan Koen wat vandag verjaar. Baie geluk maat. Ons wens dit is vir jou ongelooflike mooi dag. Vrienden, dan moet ons 'n moeilike besluit neem. As gevolg van die nuwe COVID-regulasies, ook die realiteit van hoe erg dit ons eie gemeente en die omgewing waarin ons leef raak. Ons moes die besluit neem om alle kategese klasse vir eers te staak tot in die nuwe skoolkwartaal op begin. Ons moes ook die besluit neem dat ons nie verder binnen die kerkgebou eredienste kan hou vir nou nie. Ons sal moet inrydienste hou. En ons weet, ons besef, daar is 'n groot hartseer en dalk by mense groot opstandigheid, dat ons juis in die laaste tyd ongelooflike dienste beleef het. Dienste waar ons regtig die teenwoordigheid van God op 'n baie spesiale manier beleef het. En ek kan verstaan, mense is opstandig om dit prys te gee. Ek meen, hoekom sal ons dit wil prys gee? Maar ons bid regtig dat jy verstaan, dat ons het eintlik nie 'n keuse hierin. Die enigste manier hoe ons kan voortgaan met eredienste, is om ons inry eredienste te hou. So wat vra ons van u? Bid vir ons. Bid vir die gemeente. Vir Sherwood gemeente. Het is nie 'n maklike tyd vir ons nie. Het is nie 'n maklike tyd vir die land nie. So bid vir ons. Bid vir ons vir Sondagse erediens. Bid vir ons vir 'n bazaar wat ons soveel drome oor gehad het. En nou op 'n ander manier moet doen. Ja, hou ons Facebook dop. Ons sal vir julle inligting deurgee oor al die hamburgers, al die sousaatrolle, al die worsbroodjies wat jy kan bestel. En bestel maar by ons. En ondersteun ons op so 'n manier. Maar meer as alles, bid vir ons. Bid saam dat die Here ons as gemeente, as gemeenskap, sal dra in hierdie tyd. Want ons kan nie op ons eie nie. Ons het nie self die antwoorde nie. Die Here moet vir ons help. Amen. Dankie vriende.